Soos ek gister gesê het, die GPS werk net wanneer ek in beweging is. So wanneer ek aksie neem. En soos ek gesê, so werk die lewe ook. So wanneer jy in 'n situasie is wat jy nie graag wil hê nie, of wat jy graag wil verander en waarvan jy nie hou nie, dan is daar aksies wat jy moet neem. En as ek dit so sê, jy weet, baie keer wil mense net oor 'n saak bid en sê, wie ek het dit vir die Here gegee, maar hulle gaan normaal aan. Hulle bly negatief, hulle bly pessimisties, maar hulle verwag daar moet 'n positiewe ding kom. En dis wat Einstein mos gesê het: "Insanity, malligheid, is to do the same thing over and over, but you want a different result." Nou onthou net weer wat ek sê. Jy kan nie positiwiteit verwag, maar jy bly in dieselfde gewoontes nie. En omdat ons onderbewussyn programme ons lewe dryf, moet ons so tools kry om daai onderbewussyn programme te verander. En dis wat ons op daai kursus die 27ste Oktober in Stellenbosch gaan hanteer.